Julle gaan dink ek smal, maar dit is die waarheid. Daai swembad is 3 meter diep. En die groot rede daarvoor is hierdie is my kind se kamer en ek weet eendag as hy 'n tiener is, 'n rebellion tiener, gaan hy en sy maatjies wil van hier af spring in die swembad. So ek het gesê vir my man, build a deep swimming pool so if he does fall in or jump, he has a chance of survival. So. En dan kan hulle ook scuba dive in die swembad. Dit is die waarheid, ek weet, beloof jou. Sounds ridiculous, maar nou ja, ek is a neurotic mother. Ek agtervolg die skoolbus met my kind in die kar en al die kinders in die bus en ek agtervolg. It's crazy. So hier is my en my gesin, maar my man Mark en Max se droomhuis. Ons werk nou amper 2 jaar daaraan. Dis nog 'n groot projek en dit is hoekom dit so lank vat. Dis ook 'n duur ding om te bou. Mense het nie vir my gesê nie, eers maar dis 'n duur ding en dinge word net duurder, maar dan ja. It'll eventually be finished. Ek hoop so in elk geval. Ja, ons het net besluit ons wil hierso by die see bly en dit is in Zimbali waar dit baie veilig is en my kind kan sy fietsie ry en ons kan strand toe gaan. Dit het basies 4 kamers met badkamers en 'n bar en 'n dining room en 'n kombuis en 'n groot swembad en jacuzzi en jy weet al daai lekker dinge en ek gaan op my knieë elke aand en ek sê baie baie dankie Here vir alles wat jy vir my doen en ek is baie gelukkig en ek waardeer dit wat die dinge wat vir my in my lewe gebeur het en ek waardeer dit dat ek kan publiek wat vir my gegee het regtig. Sonder hulle is ek niks. Sonder my man en my familie en my God is ek ook niks. So ek is baie dankbaar vir alles wat ek het.